Goed, die 7de basyn. Vandag die tweede gedeelte van Openbaring 11 vanaf vers 15. So dit is nou, onthou daar was nou 'n tussengedeelte en soos ons gesien het in Engelse interlude wat mense nou die basyne het en dan kom daar die gedeelte in hoofstuk 10 en 11 waar mense het die tussenin gedeelte voordat mense nou die finale van die siklus van 7 kry. Dis nie die eerste keer in Openbaring waar dit gebeur nie. En ons ken nou al die patroon eintlik. Dan na hierdie kom dan nou 'n gedeelte waar daar ses geskiedenis tipe narratiewe gebeur. So daar's nou na hierdie 7de basyn is daar 6 kort historiese sketse, as mens dit so kan sê, maar die historiese sketse, wanneer 'n mens met openbaringsgeskiedenis besig is, openbaringsgeskiedenis is een geheel wat in 'n klomp gedeeltes, en ek is versigtig om selfs dit te sê, gedeeltes opgedeel is. Alhoewel mense tog duidelik kan sien, mense het die tydperk voor die sondeval, dan het jy die sondeval, dan het jy die tydperk van die aardsvaders, julle verstaan wat ek sê, en dan is dit die nasie van Israel, dan gaan jy na die beloop deur die woestyn en als, dan gaan jy na die intog in die land in, en dan gaan jy na die ballingskap toe, en dan uit ballingskap uit, en dan kom Christus, en dan vaar Christus op, en dan sit die Nuwe Testamentiese kerk, alles dieselfde heilsgeskiedenis. Elkeen van daai sub-elemente, as mens dit so kan sê, het vreeslik baie ooreenkomste, dieselfde elemente en aspekte. En dit is baie lekker as mens dit begin soek, as mens in die gewoonte kom om dit raak te sien. So, dan in die 6 wat van hoofstuk 12 af begin en deurgaan tot by einde van hoofstuk 14, gaan ons baie interessante dinge sien, en ons gaan baie van dieselfde dinge sien, maar dit is 'n baie lekker gedeelte van die boek Openbaring. Maar voordat ons daarby uitkom, gaan ons dan die 7de basyn gaan ons lees. En die 7de engel het geblaas, en daar was groot stemme in die hemel wat sê, die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword, en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. En die 24 ouderlinge wat voor God op hulle trone sit, het op hulle aangesig geval en God aanbid en gesê, ons dank U, Here God Almagtige, wat is en wat was en wat kom, dat U groot mag aangeneem en as koning geheers het. En die nasies was vertoornd en die toorn het gekom, en die tyd van die dode om geoordeel te word en om die loon te gee aan die diensknegte, die profete, en aan die heiliges, en aan die wat U naam vrees, klein en groot, en om die verderwers van die aarde te verderf. En die tempel van God het in die hemel oopgegaan, en sy verbondsark is in sy tempel gesien, en daar was weerligte en stemme en donderslae en aardbewing en groot haal. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie vir die geleentheid wat U ons gee om weer by mekaar te wees, as U kinders, wat saam glo dat U die skepper van alle dinge is, dat alles in U hand is, dat U werk volgens die ewige raad wat U bepaal het, dat ons mag sien hoe die dinge in die geskiedenis afspeel volgens U wil. Dit kan nie afwyk van wat U bepaal het van ewigheid af nie. Baie dankie dat ons mag weet dat bo alles is die geopende troonsaal van U in die hemel. Mag ons weet dat U teenwoordigheid daar is en dat alles wat hier op aarde gebeur onderhewig is aan U wat in die hemel troon en regeer. Baie dankie ook dat ons Here Jesus alle mag en krag ontvang het, dat hy God is, dat hy U seun is en dat hy ook regeer. Baie dankie dat ons mag weet dat daar nie 'n nasie of 'n koning of iemand met mag, krag of rykdom wat ons Here Jesus Christus kan onttroon nie.
dat hulle almal in sy mag is, en die hele wêreld is in sy mag. Ons vra hy dat hy sal gee, dat die Gees so kragtig in ons sal werk, dat ons dit waarlik sal glo, en dat ons dit ook sal uitleef. Ons bid en vra hy die dinge, nie uit verdienste nie, maar in Christus naam alleen. Amen. Goed. Ek weet nie wie van julle, ek het vanoggend toe ek nou in die donker nag laaste bietjie voorbereiding gedoen het. Dis altyd 'n goeie tyd om lekker te dink. As dinge bietjie stil is, dinge is bietjie rustig, en kry mens tyd om gedagtes te formuleer wat in die besig van die dag nie altyd gebeur nie. En ek het daar gedink, ek hou daarvan om aan ons denke as Christene te dink, veral protestantse Christene, en die manier waarop ons na die wêreld kyk en alles, en dan dinge waaraan ons onsself skuldig maak. Denkpatrone waar ons eintlik wegbeweeg van wat God in sy woord openbaar, of maniere wat ons onsself troos, of onsself beter laat voel of ophemel. En ongelukkig in die 3 of 4 kort videoetjies wat ek nou op 'n dag gekyk kry op sosiale media en alles, my algoritme in Afrikaans het baie spesifieke tendense soos ons almal sien, maar myne is nogal op YouTube gefokus op wat in Amerika en Amerikaanse politiek en alles gebeur. Snaaks genoeg. En daar's dinge wat nou daar uitkom oor die ryk mense in die wêreld en die invloedryke mense in die wêreld en die goed waarmee hulle besig is en wat hulle aanvang. En mense het en jy weet mense filmsterre en alles, en dit is ietsie wat so half al meer oor 'n paar jaar al na vore kom, maar byvoorbeeld nou met die vrystelling van 'n gedeelte van die Jeffrey Epstein files, kom daar die verskriklikste goed uit. En dan sien mense ook dat daar word nou videoetjies gewys, julle gaan nou sien hoekom ek nou hierdie lang verhaal. Maar dan sien mense daar kom video's uit van waar ou byvoorbeeld 10 jaar terug of 12 jaar terug by 'n Golden Globes Award of wat ook al as 'n grap gesê het, jy weet, welkom aan al julle afgodsdienaars en alles. En dan lag almal. Maar dit was die waarheid. En die parallelle wat 'n mens begin sien tussen en dis asof hulle half nogal baie dieselfde tipe patrone en goed openbaar as die nasies wat in Kanaan was en die Filistyne en goed. Daar's baie ooreenkomste en dit wil lyk asof hulle nogal van daai gode fisies actually aanbid met seremonies en funksies en goed. Nou, ek moedig niemand aan om te diep in dit in te gaan nie. Ek bewaar myself ook van dit. Maar mens sien wel goeders wat tipies is wat Paulus sê, dit is dinge wat skandelik is selfs om te noem. Nou, waar kom ek nou met my gedagtes oor protestante vandaan? Nou, ons is tipies mense wat 'n sterk werksetiek het. Ons hou van vooruitgang, bewoon, bewerk, bewaak. Ons hou van netheid oor die algemeen. As ons 'n ouderdom begin bereik, potensieel hou ons meer van 'n netjiese omgewing en sulke tipe van dinge. Maar aan die ander kant is daar dan baie parallelle tussen die wêreld waarin ons leef en die Weste wat tot in 'n groot mate gebou is op 'n protestantse lewensbeskouing. En ons sien hoe dit ook nou uit mekaar uitval, né? Europa hou van die voordeel wat 'n protestantse wêreldsbeskouing gebring het, maar hulle hou nie van dit wat die protestantse wêreldsbeskouing gebring het nie. So dis is 'n baie groot 18-wheeler trok, het my een dosent altyd gesê, in sulke vergelykings, wat oor 'n ou Romeinse bruggie probeer ry wat van hout gemaak is. Europa is besig om ten gronde te gaan, juis omdat hulle hou van die voordele wat die protestantse wêreldbeskouing bring, en dis wat Europa gebring het, Wes-Europa, gebring het waar Wes-Europa is, maar hulle hou glad nie meer van die Christelike ondertoon nie. Nou as jy die fondasie uithaal,
dan gaan die gebou mos nie meer staan. Wes-Europa, baie interessant, Oos-Europa wat hoofsaaklik Katoliek van aard is, het nie naastinby so vinnig ontwikkel soos Wes-Europa nie. So die Katolieke wêreldsbeskouing en die protestantse wêreldsbeskouing is weer eens 'n baie interessante vergelyking om te tref. Katolieke wêreldbeskouing bring nie so vinnig vooruitgang en tegnologiese vooruitgang en ontwikkeling en als nie. So jou grondbeskouing op 'n teologiese vlak bepaal hoe vinnig jy vooruitgaan. Maar dan saam met dit is daar dan 'n bietjie sinkretisme vir ons wat 'n westers-protestantse agtergrond het, in die sin dat ons sê al die vooruitgang en al die goeie en alles wat gebeur is goed. Want die geboue lyk mooi en die plekke is netjies en mense het welvaart en beleef alles en alles en alles. Maar wat gebeur as dit te goed begin gaan? Selfs al het jy 'n westers-protestantse wêreldsbeskouing, dan word jy weer soos 'n Ou-testamentiese heiden. En dit is wat ons nou sien gebeur met hierdie inligting wat begin uitkom. Ja, ons sou baie maklik na baie van hierdie mense kyk en sê, ja, dit gaan wonderlik goed met hulle en hulle is so suksesvol. En hulle is die toppunt van eintlik waarna ons streef as protestante, né? Materiële welsyn, hulle het hulle lewens onder beheer, hulle het die toppunt bereik van kapitalistiese vooruitgang en welvaart en alles. Maar wat gebeur as geld nie meer vir jou 'n kwessie is nie? Ons lewe tot in 'n baie van ons lewe baie gefokus op geld. Ons moet die maand deurkom, ons besigheid moet oorleef, ons moet dit en dat. Wat as dit nie meer 'n kwessie is nie? En wat as dit nie meer 'n kwessie is nie en jy glo nie in die Here nie? Wat gaan jy dan moet doen om jouself entertained en besig te hou en die lewe interessant te maak? Want ons is tog geskape om elke dag 'n nuwe uitdaging en 'n nuwe roepingsvervulling te beleef. Dis in ons ingeskape deur God. So wat as geld uit die prentjie uitval en dit gaan so goed met jou dat geld nie meer 'n probleem is nie en jy's 'n heiden, want dan word jy 'n superheiden. Dan begin jy baie snaakse dinge doen en baie lelike dinge doen. So weer eens, ons gaan dit sien hierso in die einde van hoofstuk 11. Ons moet baie versigtig wees dat ons nie die ware onderskeid uit die oog verloor nie. Ons is Christene. Dit beteken, met die man in Senegal, of in die armste land op aarde, of in Haiti, wat 'n Christen is soos ons, nie noodwendig presies dogmaties dieselfde en alsem, as hy Jesus Christus bely, hy is die een met wie ons vereenselwig, of sy. Ons vereenselwig nie met mense wat die toppunt van westerse leefstyl en voorspoed bereik het nie, tensy hulle Christen is. Ek gaan dink 'n bietjie daaroor, hoe ons onsself skaar baie keer, omdat ons westerlinge is en protestante is, en dat die westerse kultuur vloei uit dit waarvan ons vandaan kom, sal ons onsself skaar in 'n selfde groepering met mense met wie ons eintlik niks te doen het nie. Ons staan eintlik lynreg teenoor hulle. En in die afgelope jaar van my lewe, het dit vir my al hoe duideliker en interessanter geword, hoe jy eintlik op alle vlakke met sekere mense op alles in gemeen kan hê. Maar die ding waar dit regtig op neerkom, is 'n verskil. Hy glo nie in Christus nie, jy glo in Christus. En sodra jy verby, jy hou van dieselfde musiek, jy doen dieselfde werk, dit en dit, sodra jy verby al daai ander goeders kom, dan sien jy, dit is vyandskap. Dit is absolute vyandskap. En dit is baie interessant. Ek het meer as een keer nou al sulke situasies beleef. Maar eintlik op die oog af, is jy nie die persoon veronderstel om fantasties oor die weg te kom. En dan as dit kom by dinge waar dit regtig gaan, dan sien jy as vyandskap. En dit kom fisies uit. Ok, so, kom ons lees dan hierso. In die 7de engel, so nou kom ons by die geblaas. Die 7de engel het geblaas en daar was groot stemme in die hemel, wat sê, die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in ewigheid.
So daar blaas hierdie basuin, die 7de engel, na die tussengedeelte wat ons nou die afgelope sessies behandel het. Daar was groot stemme in die hemel. Weereens onthou as hierdie groot stemme in die hemel beginsel hoor, dan weet ons die hele skepping, alle dinge wat geskape is, hoor dit. Dit word duidelik vir die hele skepping. Weereens, dit gaan nie fisiese stemme wees nie. Ons gaan nie eendag net uit die hemel uit die stemme hoor nie. Daar gaan wel sulke goed met die wederkom self gebeur. Maar nou sien ons, hier word 'n aankondiging gemaak. En daai aankondiging eintlik bilder van Christus se hemelvaart af al deur hierdie skepping. En wat sê die aankondiging? Die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. So hoe sien ons hierdie aankondiging manifesteer? Wel, daar's kerke oral, né? Daar's kerke oral. Christenskap, die Christendom is oral teenwoordig. Maar onthou nou ook wat ons laas gesê het, mens sien so half eintlik 'n siklus, né? Europa was 'n rukkie terug die toppunt van Christenskap en teologiese vooruitgang en al sy nou is dit nie. En nou is daar ander plekke wat opstaan en dan sien mense dit weer op 'n ander plek. Mens sien God se seën en oordeel baie nou gekoppel aan hoe die evangelie op 'n plek tot uiting kom. Goed. Maar mens sien dan, dit is onvermydelik om te sien dat Jesus Christus, die koning van die kerk, wie se kerk oor die hele aarde versprei, dat hy koning is. En die koninkryke van die wêreld het die eiendom van ons Here geword. OK, so waaraan laat dit julle dink? Vinnig. En as jy verkeerd is, no problem. Het Jesus voor hierdie al 'n geleentheid gehad om die koninkryke van die wêreld te kry? Ja, toe die duiwel hom versoek het. OK, so die duiwel wou vir hom gee wat hy in elk geval sou gekry het. Nou, dink 'n bietjie aan jou eie lewe daaraan, versoekinge in die wêreld en als. As ons die belofte het dat ons die ewige lewe gaan beerwe sonder pyn, sonder gesukkel, sonder moeite, net vreugde, net blydskap, net alles. Waarop is die versoekinge in die wêreld gemik? Daai dinge. Jy wil dit, kry dit nou. Jy soek dit nou al. Kry dit nou. Hoekom sê ons nee, hopelik? Want ons weet ons gaan dit kry. So, neem jou kruis op. Volg Christus. Kry nou swaar terwille van die evangelie. Kry nou swaar terwille van die koning. En swaar kry kan baie dinge beteken, né? Dit kan regtig baie dinge beteken en dan as jy Christus werklik navolg, gaan jy op een of ander manier swaar kry. En onthou, ons moet nou nie oppervlakkig wees en aan swaar kry dink net as armoede of fisiese pyn of siekte of lyding of wat ook al nie. Ons is baie diverse groep hierso en swaar kry kan op baie diverse maniere gebeur. En ons almal ervaar swaar kry tot in 'n groot mate verskillend. Die tipe van swaar kry wat ons tipies gaan ervaar, want ons is geseën met baie materiële welvaart. As jy gaan kyk na die hele wêreld, dit gaan goed met ons op 'n materiële vlak. Maar as jy Christus navolg, gaan daar swaar kry in jou lewe wees terwille van die evangelie. Eiendom van ons, ja? Ekskuus, en dit is dan die swaar kry dat jy aangeval word of jou Christenskap word aangeval, soos jy word vervolg. Dit is die swaar kry. Ja. Of selfs net al tree jy op as Christen. Selfs al tree jy net op as Christen. En jy doen iets op 'n sekere manier. Dan kan daar aanvalle kom. Dit is nie noodwendig net omdat jy rondloop en mense blaatant van Jesus wil vertel. Dit kan bloot wees uit, onthou, ons as gereformeerdes sê ook, evangelisasie gebeur eerstens uit hoe jy lewe. Dis die eerste manier hoe jy die evangelie bring, is uit hoe jy lewe. En as jou lewe aanstoot gee, dan gaan mense jou aanval. En dit kan net 'n opmerking wees, dit kan
wees dat hulle niks meer met jou te doen wil hê nie. Daar's baie maniere waarop dit manifesteer. So ons moet baie oppas vir die tipe denkwyse, ja, maar ek ly nie hongersnood nie, so ek is nie besig om die evangelie te verkondig nie. Maar as ons nie swaar kry op een of ander manier ervaar nie, dan is dit bietjie tyd om die evangelie te begin verkondig. Goed, hy sal eiendom van ons Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Christus sal as koning heers tot in alle ewigheid. En dis ook baie mooi, né? So ons koning wat ons nou het, die koning wat ons nou het, gaan tot in alle ewigheid ons koning wees. 'n situasie waar niemand leiding neem nie, is 'n baie moeilike en gevaarlike situasie. Weereens praat ek uit ervaring. Dis ideaal in 'n gesagsstruktuur, dat wanneer daar gesag toegepas moet word, dat die gesaghebbendes sorg dat as hulle nie daar is nie, dat iemand anders gesag ontvang. Want ons gaan van nature gesag vat. As jy in 'n situasie is, as ek in 'n situasie is, byvoorbeeld by skool, en daar's nie gesag wat uitgeoefen word nie, dan gaan ek dadelik in 'n gesagsposisie ingaan. Maar as daai gesag nie vir my gegee word nie, dan kan ek in die moeilikheid kom, oor ek daai gesagsposisie gevat het. Maar ek moes die gesagsposisie vat, terwyl van die kinders en die ander personeel. So ideaal soek mens waar jy iemand het wat in beheer is, en wat dan ook beheer gee. Nou, dit is baie mooi in die geloofslewe, dat 'n mens sien, Christus is ons koning en hy bly ons koning. Hy is die oppergesag. Hy het alle mag en krag in die hemel en op die aarde ontvang. Hy is die oppergesag, maar dan interessant genoeg ook ontvang ons gesag van hom af. Ons is profeet, priester en koning. Ons ontvang gesag van Christus af. En weer eens die een wat die gesag gee, bepaal hoe ons dan in sy plek gesag moet uitoefen. Hoe tree jy op? En dan kom ons weer by wedergeboorte, deur die wet wat op jou hart en in jou verstand geskryf is, met die morele wet, die 10 gebooie as basis. So mense het daai pragtige lyn, dat ons werklik hier op aarde kan funksioneer, en kan optree en kan rondgaan, as gesagdraende gesandte van die koning wat in die hemel sit. As ons teenoor die wêreld getuienis lewer, dan is dit nie uit 'n gesag wat ek myself opgelê het nie. Wanneer ek 'n wedergebore kind van God is, word daai outomaties my posisie. Nou, ons het dit al in Openbaring gesien, en ons gaan dit weer in Openbaring sien. Hoe kry die heidene swaar hier op aarde, as gevolg van die kerk? Is omdat ons met gesag, vanuit gesag die waarheid praat, die evangelie bring. En dit maak seer. Dit is pyn en lyding. As jy iemand hoor wat met gesag die evangelie verkondig wat jy haat en wat teen jy baklei. En daai persoon kom en daai persoon sê, ek het 'n gesaghebber, 'n bevelvoerder in die hemel. Ek is deel van sy heerskare hier op aarde, ek is deel van sy kerk, as mens nou Ou Testamentiese en Nuwe Testamentiese taal bymekaar sit, en ek praat met gesag, en ek sê, hier is die waarheid. Hoekom in filosofie en denkrigtings en alles, eindig dit eintlik altyd by die, in hakies, toppunt, van elkeen besluit nou maar tog vir homself wat is die waarheid. Want dit is waar die gevalle mens veilig en gemaklik voel. Jy kan nie vir my sê wat om te dink nie. Jy kan nie vir my sê hoe om op te tree nie. Jy kan dit, ja, kan. En as jy dit doen, maak reg vir moeilikheid. Maar interessant genoeg, let nou 'n bietjie op, wie loop rond en vertel met aggressie vir almal wat om te doen en hoe hulle moet lewe? Ongelowiges. Daar is min dinge wat so sy opinie op jou gaan afdruk, nou, soos 'n ongelowige. En jy moet nie boe of baat teen dit sê nie. Maar durf jy
om so 'n stukkie evangelie te bring. Woe! Maak gereed. En durf jy dan sê, hierdie is die waarheid en dis hoe dit moet wees. Maak gereed. Jou moeilikheid is op pad. Durf jy om nou te sê, maar as ek dieselfde wat jy doen, nou gaan toepas en op jou doen, julle kyk, dan kom mense regte vorentoe. OK. En dit gaan tot op micromanagement. Jy mag nie dit nie, jy mag nie dat nie. En dit is aanvallend en dit is afbreekend. Maar durf dit om vanuit die waarheid gesaghebend dieselfde dinge te sê, jy gaan moeilikheid kry. OK, ek dink van julle het dit sekerlik al ervaar. Goed, so wat doen ons? Ons bly kalm en ons hou net aan vanuit die waarheid getuig as gesaghebendes. Hoekom? Want die koninkryke van die wêreld behoort aan Jesus Christus. Jy praat met sy eiendom. Dis nou die ander ding waar ons baie keer verkeerd dink. Ongelowiges is ook die eiendom van God. Hulle is syne, hulle is sy eiendom. Wie sin is hulle anders? Goed, ons gaan later sien, die duiwel is soos 'n koning en hy het 'n koninkryk van ongelowiges hier op aarde en hy kan hulle beheer en als, maar hy het hulle nie gemaak nie, het hy? Hy gee nie vir hulle asem nie, doen hy? Hy laat nie reën op hulle val soos wat die reën ook op die regverdiges val nie, doen hy? Wat lees ons in die Bybel? Die Here is geduldig en hy berei voorwerpe van toorn en oordeel voor vir die ewige oordeel. So soos wat gelowiges voorberei, julle hierdie goed kan my in die tronk kry. Soos wat ongelowiges voorberei word vir die ewige toorn, is soos wat gelowiges hier op aarde voorberei word vir die ewige heerlikheid. Alle mense is op dieselfde pad ewigheid toe. Daar's net 'n skeidslyn tussen gelowig en ongelowig. Maar nou baie keer in ons gedagtes en ons denke het ons half hierdie idee van die ongelowiges is half hierdie wasemagtige massa. Soos wat ons gelees het van die tempel wat gemeet word en die getal wat daar is, wat uitverkore gaan wees, die ware kerk, so is die heidendom gemeet. En so is God intens besig met elke ongelowige, tensy hulle nog tot geloof moet kom en in die boek van die lewe geskryf is God intens besig met elke ongelowige, dat sy beker van oortredinge vol word, ter voorbereiding vir die ewige hel wat wag. En dan sien 'n mens ook, terug by wat ek inleidend gesê het, as jy dan soveel het, as dit met jou so goed gaan, dat jy die snaakste, onnatuurlikste dinge moet begin doen, om te voel asof hierdie lewe vir jou 'n bietjie sin en opwinding inhou. What a sad being you are. Onthou daai spektrum wat ek altyd sê, van die lewe en die dood. Lewe in heiligmaking al hoe meer gehoorsaam aan God se bepaling vir die lewe waarvoor hy die mens geskape het, volgens die 10 gebooie. Nou beweeg ons al hoe verder weg aan 'n kant toe. En ons verval in allerhande goeders, wat ek nie nou gaan noem nie. En dit is nou, hoe ver jy trek, as dit met jou finansiëel supergoed gaan, moet jy sulke dinge begin doen, om 'n bietjie excitement in die lewe te voel. Wel, maak my dan liewers arm. Vat die geld weg van my af. Want jy kan nie God en mammon dien nie. En ek kom terug vir ons, leer ons kinders om te bid vir hulle wat arm is en minder bevoorreg is, wat van die ryk is. Jesus sê, dit is moeiliker vir die ryk is om in die hemel te kom, as vir die arm is. OK, so, koninkryke behoort aan Christus, en die 24 ouderlinge wat voor God op hulle trone sit, het op hulle aangesig geval en God aanbid en gesê, ons dank U, Here God, Almagtige wat is en wat was en wat kom, dat U groot mag aangeneem het en as koning geheers het. Okay, so die ouderlinge, nou dink mens weer terug aan Openbaring 4, ons dink terug aan die toorn, daai 24 ouderlinge wat die volheid van die kerk verteenwoordig,
en hulle is op hulle trone. En wat doen hulle dan? Hulle gaan van hulle trone af en hulle val op hulle aangesig. Dis verootmoediging, né? Dis die definisie van verootmoediging. As jy val, jy maak jouself klein voor God. So hierdie ding nou mooi daaraan, hierdie 24 ouderlinge, dit wat die 24 ouderlinge verteenwoordig, staan in die hemel. En jy weet, as jy in die hemel is, kan dit nie weggevat word van jou af nie, né? So as jy aan heilsgeskiedenis dink, as dogmaties dink, wanneer jy sterf en jy gaan hemel toe, dan is jy daar. Jy kan nie weggaan nie, jy kan nie weggevat word nie, jy kan dit nie verloor nie, jy's daar. So nou wys dit vir ons iets anders, en dis dalk net ietsie wat ook vir ons baie mooi is om hierso te onthou. Dis vrywillige aanbidding. Hulle aanbid God omdat hulle nie anders kan nie. Hulle sit op trone, en ons het elders gelees, hulle het krone op hulle hoofde. Ons het in Hoofstuk 4 ook gelees hoe hulle self verootmoedig. Dis vrywillige aanbidding. En dit op die einde van die dag is tog die groot kenmerk van die wedergebore lewe ook. Niemand moet ons hoef te forceer om God te aanbid nie. Niemand hoef ons eintlik te moet forceer dat ons onsself verootmoedig nie. Dis vrywillig. As jy God ken vir wie hy is, dan verootmoedig jy jouself, want jy is klein voor God. Okay. So dis sommer net 'n gedagte wat by my opgekom het is, hulle is in die hemel, so sê nou maar hulle besluit hulle gaan God nie aanbid nie. Hulle gaan nie uit die hemel uitgejaag word nie. Maar hulle kan nie anders nie, kan hulle. Daar's nie eers 'n kwessie van gehoorsaam of nie gehoorsaam. Daar word nie vir hulle gesê doen dit nie. Hulle doen dit van self. Want God verdien dit, dat ons onsself klein maak voor hom. Goed. En dan sê ons dank u, dat daai dankbaarheid weer eens, is 'n baie mooi beginsel. Hulle is klaar in die hemel. En nog steeds sê hulle dankie. Here God, almagtige, wat is, wat was en wat kom. Weer eens daai bevestiging van die Godheid, dat u groot mag aangeneem het en as koning geheers het. Dankbaarheid vir wat Christus gedoen het. Dankbaarheid vir wat God gedoen het in Christus. Baie belangrike aspek wat ons in ons gebede ook moet onthou is daai dankbetuiging. Dat ons dankbaar is vir wat God gedoen het, vir wat Christus gedoen het. Ons moet waak daarteen dat ons nooit op die punt kom wat ons al familier raak met die wonderwerk van verlossing nie. Wat ek daarmee bedoel is, dat dit vir ons so vanselfsprekend is, omdat ons lewenslang gelowiges is, en ons dit dogmaties verstaan, en ons kan dit in die belydenisskrifte lees, en ons het katekisasie gehad en alles daaroor, dat ons op die punt kom waar ons aanvaar het as vanselfsprekend. Maar nou sien ons hierdie 24 ouderlinge, val neer voor God, en hulle is, selfs al is hulle in die hemel, opnuut oorval deur verwondering en dankbaarheid en alles wat daarmee saamgaan. Kyk, gereformeerd gaan ook met 'n persoonlikheidstipe en ons kan baie maklik klinies wees. Okay, ons moet oppas daar. Nou moet ons ten minste sorg dat ons klinies oorval word deur die verwondering wat verlossing by ons bring. Moenie weird raak nie. Verstaan? Daar's vir my minne so erg soos iemand wat eintlik gereformeerd is, wat nou besluit dat hulle charismaties wil wees. As jy kry dit nie reg nie, dit dryf in teen jou DNA. Nou, jou arms wil nou net nie so lekker swaai nie. Hulle is nie so los soos die res van die ouetjie se arms nie. Jy kan nie so lekker op die ritme weeg nie. Dis nie in ons nie, maar dit beteken nie ons moet nou strak en ernstig, ons regtig eie aan jou persoonlikheid, eie aan hoe God jou in mekaar gesit het, eie aan wat jou tendense is. Beleef hierdie ervaring van die absolute wonderwerk van verlossing. Ons gaan nie mekaar forceer nie, ons almal is verskillend. Party van ons gaan dit stil in ons stoel doen, party van ons gaan dit op ander maniere doen. Solank jy dit doen, maar dat ons hierdie verwondering het, en dat dit kom neer op verootmoediging. Maak jouself klein, klim van daai troon af. Tegnies is ons op trone, julle, ons is konings.
Dis wat dit beteken om 'n koning te wees. Klim van jou troon af en dien die een wat werklik op die troon sit. Goed, en dan onthou nou in die Bybel is klein, vers 18, gaan dit wat hulle sê voort. Okay, die aanbidding gaan voort, en hulle sê, en die nasies was vertoornd, en u toorn het gekom, en die tyd van die dode om geoordeel te word, en om die loon te gee aan u diensknegte, die profete, aan die heiliges, en aan die wat u naam vrees, klein en groot, en om die verderwers van die aarde te verderf. So wat gebeur met hierdie koningskap, wat Christus ontvang het? Wel, die nasies was kwaad. Daai wat ek gesê het, as mens al hierdie superficial onderskeide wat ons maak wegvat, dan sien jy weer daai twee, Christen en nie-Christen. Nie-Christen is kwaad, vir Christen en vir sy God. Is kwaad. En hulle gaan vir jou kom, want hulle soek nie jou God nie, hulle soek nie vir jou nie. So hulle is vertoornd. Maar wat gebeur dan? God se toorn kom. En die tyd van die dode om geoordeel te word. So dit is nie net die lewendiges nie, almal wat ooit gelewe het, word geoordeel. En om die loon te gee aan die diensknegte, die profete en aan die heiliges, en aan die wat die naam vrees, klein en groot, en om die verderwers van die aarde te verderf. Nou hier is nou baie interessante ding wat hier gebeur. So in die eerste plek word daar gepraat van die toorn van God en die tyd van die dode om geoordeel te word. Daar's 'n tyd van oordeel wat kom. En daai oordeel, soos wat ek vroeër gesê het, is nie 'n losstaande random ding nie. God werk na oordeel toe. Vir die van julle wat nie dit met die Pentateeg gehoor het toe ons dit gedoen het nie. Hoekom was die Israeliete vir so lank in slawerny gewees? Enigiemand? Skes? Nee, hoekom was hulle so lank in Egipte in slawerny gewees? Wat sê die Here vir Abraham? Wanneer hy aankondig dat die nageslag van Abraham in slawerny gaan gaan. Sê hulle sal slawe wees tot die Amorite se ongeregtigheid sy volle maat bereik het. Onthou julle dit? Die Amorite, God hou hulle dop. Hulle is boos. God sê ek's besig met die Amorite. En julle gaan in slawerny. My volk gaan in slawerny wag vir 'n paar eeue. Hang af wat jou siening is van hoe lank hulle in slawerny was. Daar's verskillende sienings. Vir 'n paar eeue en hulle wag totdat ek met hierdie heidense nasie klaar is. En ek gaan hierdie heidense nasie laat boosheid doen, op boosheid doen, op boosheid doen deur generasie tot generasie tot generasie. En wanneer hulle boosheid vol is, gaan ek met hulle afreken en dan gaan julle, Abraham, dan gaan jou nageslag uit slawerny uitkom. Dis hoe God werk. So, hier word daar gepraat die tyd van die dode om geoordeel te word. Wanneer God sy oordeel vel, dan het God 'n volledige rekord van wat die bose gedoen het hier op aarde en wat se oordeel hy oor hulle gaan voltrek. God is in beheer van elke liewe ding. Hy ken elke liewe ding. Nou, daai was 'n gevaarlike stelling. Mense sal my kan kap op dit. God is nie die outeur van die sonde nie. Julle verstaan dit so, né? As ek sê God is in beheer van elke liewe ding. Goed. God bestuur hierdie wêreld, gelowig en ongelowig. En ons weet die eindpunt van die wederkoms is wanneer die laaste uitverkore kind tot lewe kom of gebore is. Dis die afsnypunt, maar saam met daai afsnypunt gaan dit ook wees dat die boosheid van die in sonde gevalle wêreld het sy volle maat bereik. Dink mooi daaraan, met Christus se wederkoms gaan daar nie in die hemel of in die hel enige sonde gebeur nie, né? Dink daaraan. Ongelowiges gaan nie in die hel of nie uitverkorenes gaan nie in die hel sonde pleeg nie.
Hulle gaan God verlate wees. Daar's 'n verskil. So dan ook, bereik sonde sy afsnypunt. Satan gaan nie meer sondig nie. Bereik afsnypunt. Hulle vermoë om te doen wat teen die wet en die wil van God is, word afgesny. Nou is dit net oordeel en straf wat wag. Dit is die oordeel. Goed, en om die loon te gee, nou die wat nie geoordeel word nie, kry loon aan die diensknegte, profete, en aan die heiliges, en aan die wat die naam vrees, klein en groot, en dit is dan die positiewe een, almal wat die Here se kinders is, klein en groot, almal gaan loon ontvang. Ons almal kry die beloning. En dis weer eens 'n onverdienstelike beloning. Nou, ons verdien dit nie. In Christus kry ons dit, maar daar's geen verdienste van ons af om hierdie te kan sê ek is nou geregtig op hierdie beloning, op hierdie loon nie. So ons het geen verdienste nie. Maar ons kry hierdie loon, ons ontvang hierdie loon. Klein, groot, heiliges, wat is op die einde van die dag en ons gaan in die historiese gedeeltes, ek het baie naïef gedink, ons gaan vandag ook met die vrou en die draak begin. Goed, so as mens nou kyk na die vrou en die draak en die gedeeltes wat daarna kom, gaan 'n mens sien, daar's kenmerke. Daar's kenmerke verbonde aan hulle wat volhard. So as jy kind van die Here is, dan gaan jy sekere eienskappe en kenmerke tentoonstel in jou lewe. En dit loop 100% saam met volharding, volleinding, tot op die einde gehoorsaam, tot op die einde getrou. En dit is dan vir klein en groot. So, nou vir my as ouer hierso, ek kan definitief meer doen om die klein kinders in my huis beter te onderrig. Goed. Want daar's ook loon wat vir hulle wag, maar dan moet mens ook daarna werk dat daai kenmerke in hulle teenwoordig is. Nou, as ek sê kenmerke, dan bedoel ek nie dat jy jou eie verlossing bewerk nie. Ek sê, as jy wedergebore kind van God is, dan gaan jou lewe se verandering, ek's baie mooi, ek het oor die afgelope 3 dae het ek met my klas in die oggende het ek hierdie gedeelte in Johannes 3 gelees, wat handel oor Nikodemus wat met Jesus gaan praat. En dis 'n besonder mooi gedeelte om op 'n baie basiese vlak net wedergeboorte en die effek van wedergeboorte op jou lewe te verduidelik. Maar lank storie kort is, dit het sekere dinge tot gevolg, sekere optredes. Asseblief julle, mense moet aan jou lewe kan sien dat jy 'n Christen is. Baie keer wil ons dit 'n bietjie wegsteek, want skynheiligheid en al daai tipe van goed. Dis nie skynheiligheid nie. Skynheiligheid is iets anders. Maar om so te lewe dat ander mense kan sien jy is 'n wedergebore kind van God, dit moet van nature gebeur as jy wedergebore is van die Gees van God. Het jou nuut gemaak. Die wet is op jou hart en jou verstand geskryf en jy volg dit na in dankbaarheid, uit dankbaarheid. Goed. En dan kom ons weer, en om die verderwes van die aarde te verderf. Verderwers van die aarde te verderf. Weer eens is ons terug, daar's 'n dubbel beklemtoning van die feit dat God gaan optree teen hulle wat volhard in hulle boosheid en sondes. So hy gaan die verderwers van die aarde verderf. Nou, as ek het nou nie te veel daarin gegaan nie, maar as mens nou na die woorde kyk, hulle wat die wêreld vrot maak, gaan self vrot gemaak word, as mens dit so kan sê, baie plat. Hulle, wat ideaal moet 'n gelowige doen? Ons bewoon, bewerk, bewaak. Ons moet oppas. Ons moet ontwikkel op 'n verantwoordelike manier. Ons het die insig en die lewensbeskouing om dit te kan doen, weer eens eg protestants. As mens nou labels moet gebruik, eintlik eg Bybels. Die teenoorgestelde van dit is afbreek. Stikkend maak, besoedeling, al daai tipe van goed. Ons moet absoluut ons bes doen om so min as moontlik deel te hê aan daai praktyke. Maar dan hulle self sal dan verderf word. Dit wat hulle aan die aarde doen, sal aan hulle gedoen word. Weer eens,
spektrum, lewe die kant, dood daai kant. As jy in die doodse kant beweeg, dan gaan alles saam met jou dood. Die voortplanting van die mensdom, die eerlikheid van die mensdom, respek vir owerheid, dink maar deur die hele wet, al daai goeders gaan al hoe meer in flarde raak. En saam met dit dan jou vermoë om te lewe volgens waarvoor God die mens geskape het. Ekskuus, ek hamer op dit, maar dit is vir my baie belangrik. En dis verderwing, is dit nie? Dink maar aan Romeine 1, hulle het vir my gesê, ek moet middel van die jaar, moet ek in Johannesburg en in Botswana onderskeidelik, moet ek nou die vak aanbied wat oor Paulus se teologie gaan. Kyk, dit is nou so ver van my comfort zone af, soos jy kan kry. So ek is nou naastigtelik besig om bietjie Paulus te lees. Nie dat ek hom nie ken en nie gelees het nie, maar ek moet nou, gee my asseblief die Pentateeg, maar nou moet ek Paulus doen. Maar Paulus grawe als uit die Pentateeg uit. So het behoort goed te werk. Maar nou, Romeine 1 is nou weer baie treffend in daai opsig, dat daai verderf, die mense wat God ontken, word deur God oorgelaat aan nature, aan begeertes wat teen die natuur van die mens ingaan. Teen die skepingsdoel van die mens ingaan. Homoseksualisme een van hulle. Nou dink mooi daaraan. Daar gaan voortplanting, daar gaan 'n normale verhouding, daar gaan alles. En dit loop dood, né? Wat op die einde van die dag wil jy as mensdom doen? Jy wil nie doodloop nie. Jy wil groei. Jy wil meer word. Maar nou met dit loop jy dood. En nageslag is vir die van ons vir wie dit beskore is, en dis nie vir almal beskore nie. Maar dis 'n wonderlike seëning van die Here af. Om 'n nageslag te sien. Okay. Party se nageslag is meer voorspelbaar as ander se nageslag. Ek en Caroline wonder gereeld presies nou hoe gaan ons kleinkinders lyk. Watter skakering van karamel of hoe gaan hierdie ding nou eindig? So ons gaan 'n lucky packet baie moontlik hê. Maar in elk geval so dit is iets, jy weet, ek 45, my jongste dogter is oor 9 jaar DV uit die skool uit, dan is dit amper tyd nou vir die volgende stapie. Dan gaan ek nou begin dink nou aan oupa word of wat ook al. Dis iets wat soos jy ouer word bietjie jou begin opgewonde maak. 2 jaar terug nog glad. Maar nou is ek soos, dit kan nogal lekker, maar dit is in ons ingeprent. Dis God se, dis hoe God die mens geskape het. Ons lees dit in die psalms. Dis 'n seën van die Here om 'n naproseun te hê. Die kinders van jou kinders, en om hulle te sien opgroei in die vrese van die Here. Wat 'n wonderlike seën. Nou Romeine 1 sê, as jy God ontken, dan vat hy daai van jou weg. En die internet is vol met hierdie mense wat, veral vrouens wat sê, ja, ek is 35 en ek het nie kinders nie en my lewe is fantasties. En dit is nou die toppunt. Dit is nou wat ons bereik het as Weste. Wel dan, nou soveel 400 jaar van ontwikkeling in die Weste, op 'n sekere, jy weet, reformatoriese manier het ons op die toppunt gekom waar vrou op 35 vir almal brag, my lewe is fantasties want ek is 35 en ek het nie kinders nie. Daar is vrouens vir wie dit nie beskore is om te trou nie, en die Here gee nie vir hulle kinders nie, dan ontvang hulle dit van die Here af as gelowiges. Dis iets anders. Hierdie is 'n openbare trotsheid op die keuse wat jy uitoefen om teen die norm in te gaan wat God vir die mens gemaak het. Weereens, as dit nie vir iemand beskore is nie, dis 'n swaar las om te dra. Dis nie blydskap nie. Okay. Maar dan natuurlik gee die Here 'n wonderlike alternatief dan. Fokus op die Here. Doen die dinge van die Here. Ek het ook al hoeveel keer gesê, as ek nie 'n vrou en 'n kinders gehad het nie, dan was ek nou al 'n masjien van 'n teoloog gewees. Okay, nou, my teologie is soos iemand wat met 'n snorkel na visse kyk en jy druk hom onder die water met die snorkel en daai water loop in en hy is soos, o gats, nou is ek in die moeilikheid. Dis waar ek teologies trek.
Okay, maar dit is goed en reg, want ek het 'n vrou en kinders. Maar dis die waarheid. As jy 'n getroude man is en jy wil 'n goeie man vir jou vrou wees, kyk, dan vat sy 90% van jou aandag en die ander 7 vat sy nog. Okay, en dis goed en dis mooi en dis reg. Dis hoe dit moet wees. Okay, dis hoe dit moet wees. En dis lekker want ons mans wil voel dat iemand het jou nodig. Ons kla daaroor, maar ons soek dit ook. Maar met geweet voordat ontrou, hier kom moeilikheid, want almal het vir oom gesê. Maar ons luister nie, hoekom? Want ons soek dit. Okay, so, lang storie kort, verderf. Hulle wat verderf aan die kant van die dood is, God vat hulle soontoe. Dis verskriklik. En dan, vers 19, baie belangrike vers, gaan 3 minute gou oor hom vat, en die tempel van God het in die hemel oopgegaan, en sy verbondsark is in sy tempel gesien. En daar was weerligte en stemme en donderslae en aardbewings en groot haal. Nou dink 'n mens dadelik terug aan Sinaï, hè? Daar waar God se teenwoordigheid uit is, kom hierdie dinge na vore baie keer. Dink aan Sinaï, maar jy dink ook byvoorbeeld aan Stefanus wat gekruisig word. En vir hulle wat daar staan, lyk dit asof hulle wen vir Stefanus. Hulle gooi hom met klippe, hulle maak hom dood, hulle het oorwin en vir hom gaan die hemel oop en hy sien Christus. En hy is tevrede. Op die ware sin van die woord, hy is by vrede. Want niks kan meer saak maak nie, want hy sien dit daarbo. Baie dieselfde prentjie hierso. Ons sien hierdie basuine, ons sien al hierdie goed wat gebeur. En nou gaan ons hierdie historiese skets hê, en dit het my vanoggend getref, en dit was so mooi gewees, dat hierdie vers is eintlik so strategiese vers, want nou gaan ons lees van die vrou en die draak en al daai tipe van goed, maar as jy nou as ons deur hierdie 6 historiese sketse werk, vrou en die draak en al die goed wat daarmee saamgaan, Babylon en die hele lot en die 144.000, hou net in jou gedagtes die hele tyd, die hemel wat oop is en die ark, die teenwoordigheid van God wat daar is. En dan as jy dit in gedagte hou, en jy sien die draak wat die vrou jaag, en die vrou is in gevaar, en die slang wat water spoeg, alles wat daarmee saamgaan. Ek weet nie, ek het nou 'n fout gemaak, maar ek het nou, maar in elk geval, al die dinge wat daar gebeur, kom ons stel dit liewer so. En jy onthou, maar die hemel is geopen en die teenwoordigheid van God is daar, en dit is die troonkamer van God in die kosmos wat hy geskape het. Dan ewe skielik, dan word al die dinge minder vrees aanjaend, want dan as jy soos, okay, die vrou is in die moeilikheid, maar onthou daai geopende hemel. Onthou daai wat jy gesien het in hoofstuk 11 vers 19. En onthou oorspronklik was daar nie hierdie vers en hoofstuk indelings nie. So tegnies sou 'n mens dan kon sê, lees dit as een deel. En die tempel van God het in die hemel oopgegaan en sy verbondsark is in sy tempel gesien. Daar was weerligte en stemme en donderslae en aardbewing en groot haal. En 'n groot teken het in die hemel verskyn. 'n Vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre. En sy was swanger en het uitgeroep in haar weë en barensnood. Terwyl jy daai angs van die vrou begin beleef, onthou die vorige vers. Die hemel wat geopen is. Die teenwoordigheid van God wat daar is. Hierdie vrou is veilig. Dit is wat heers oor die geskiedenis, is die teenwoordigheid van God in hierdie kosmos, waarvandaan alles beheer, gereguleer en bestuur word. Okay, so dan leef jy oor 2 weke, is ons dan by die vrou en die draak. Wat ek regtig gedink het ons vandag gaan behandel. Nou, okay, almal tevrede? Ja. Nou, die tempel in die hemel, ons het sien as 'n gebou of as 'n ongelooflik is. Daar's elemente teenwoordig. Nou as jy dankie vir die vraag, want dit is eintlik iets wat hom nog Bybel gesê het. As ons in Hebreërs lees, dan ek praat onder korreksie, maar dan word daar gesê Moses het die tabernakel gebou gebaseer op dit wat hy in die hemel of van die hemele gesien het. Daar's elemente en aspekte van die troonkamer van God in die hemel as deel van die geskape kosmos, waar God dan homself geplaas het
in verhouding tot hierdie skepping, alle geskape dinge, is daar elemente wat ons met redelike sekerheid kan sê daar is. Dit vind ons aan die begin van Openbaring, af in hoofstuk 4 af. Ons vind dit in Esegiel as ons lees van die teenwoordigheid van God. Ons vind dit veral met die tabernakel en die tempel. Dat daar is vir Moses gewys hoe dit in die hemel lyk, en hy het 'n kopie gaan maak van die troonkamer van God in die hemel. Okay, so dis vir ons baie mooi. So as jy gaan lees hoe Moses die tabernakel bou en die instruksies wat hy ontvang en alles wat daarmee saamgaan, dan lees jy eintlik hoe lyk dit in die hemel. Okay, so daar's verskillende areas en so ja, dit is eintlik die eenvoudigste antwoord. Ja, as ons aan die tabernakel dink en die tempel, dan het ons die beste idee van hoe dit lyk in die hemel, en dan hierdie verduidelikings wat ons in Openbaring en Esegiel en elders kry, want daar word vir ons gesê, Moses het 'n kopie gemaak van dit wat vir hom gewys is, van die hemelse tempel van God, en dan maar natuurlik die hele kosmos kan ons ook beskryf as 'n tempel van God, met die hemel as die allerheiligste, maar dan ook saam met dit, dat daar vir ons blaatant sekere eienskappe gegee word in Openbaring en Esegiel en is dit Jesaja en elders. Okay, is jy happy? Goed. Dan het ons afsluit. Ons Vader wat in die hemel is, baie dankie vir dit wat ons geleer het en dit wat ons gelees het. Dankie dat ons mag weet dat ons nie in 'n toevallige wêreld is nie, dat daar nie so iets soos toeval is in die sin van dat alle dinge net sonder 'n plan gebeur nie. Baie dankie dat ons mag weet dat U alle mag en krag het, maar dat U Seun, ons Here Jesus Christus, dan ook met sy hemelvaart die mag en krag in die hemel van U af ontvang het. Dat hy koning is, en dat hy vir ewig sal regeer, en dat ons in navolging van hom dan ook konings is hier op aarde. Sien ons in genade aan, waar ons gebrekkige verstaan het, waar ons tekort skiet, in woorde, in dade, in hoe ons die evangelie uitleef in ons daaglikse lewens, en hoeveel keer ons nie met die nodige oortuiging van die waarheid spreek nie. Gee ons krag deur die Gees, gee dat ons sal groei, en dat ons ook veral in ons gebede sal dink aan hulle wat U evangelie uitdra, en werklik op die voorste linies is van sendingwerk en evangelisasie. Skep vir ons geleenthede, Here, gee vir ons ook die vermoë om in daardie geleenthede die evangelie te verkondig, gee dat ons nooit sal voel dat ons op ons eie krag aangewese hoef te wees nie, maar dat ons sal weet dat ons moet bid vir U Gees in oorvloed en oormaat, en dat ons vanuit dit dan sal kan lewe volgens hoe U wil hê ons moet lewe. Dankie dat ons U mag ken sonder dat ons dit verdien. Dankie vir verlossing in Christus sonder dat ons dit verdien. Dankie dat ons ontvangers van die Gees mag wees en tempels van die Gees mag wees sonder dat ons dit verdien. Gee dat ons op onsself met daardie in gedagte sal verootmoedig en ons ook sal klein maak voor U. Ons is dankbaar teenoor U vir die vrede wat ons mag ervaar. Gee dat daar ook vrede in die land sal wees ter wille van die kerk, wees met ons regering, dat hulle in wysheid sal optree. Ons bid al hierdie dinge in Christus naam alleen. Amen.